Goeiedag, dit is maandag die 6de. Ja, so 'n bietjie later as gewoonlik, is nou omtrent so 3:30, maar ek het nou eers tyd gekry om by die woord uit te kom en om by jou uit te kom om vir jou 'n boodskap vir die dag te gee. Ek hoop jy lees ook dan bietjie self Bybel. Moenie dit net ek alleen vir jou Bybel lees nie. Jy kan ook die Bybel lees. En begin sommer hier by die Nuwe Testament, Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Nou ja, wat wil ek vir jou sê? Ek wil vandag vir jou sê dat ek het vir jou 'n stukkie, een van die mooiste stukkies, een van my gunstelinge. En hy staan in Psalm 133. Sal jy onthou? Psalm 133. Hoor 'n bietjie wat sê hy. Kyk hoe goed is dit en hoe lieflik is dit as broers saam kan woon. Sommige net lekker kan bly broers. Nou, dis nie altyd net fisiese broers nie. Dis ook geestelike broers. Lekker is broers, boetas. Ons noem hulle boetas. Sommige net lekker kan saam bid en saam wees en gelukkig wees. Dis eintlik baie lekker, sê hy. Hy sê dit is soos kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard. Die baard van Aaron wat afloop op die soem van sy klere. Jy's eintlik geolie, jy's eintlik geseend. Wonderlik is dit om hierdie olie oor jou te hê. Hy sê dit is soos die dou van Hermon verskoning wat neerdal op die berge van Sion, want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. Hoor 'n bietjie mooi hy sê, want daar gebied die Here die seën. Die Engels, hy sê when brothers pray and stay in unity, God commands a blessing. Is dit nie pragtig nie? As daar eenheid is, is daar krag. As daar eenheid is, ek sien dit so baie keer as 'n mens in 'n huwelik is, as jy nie in 'n eenheid is nie, dan sê jy twee verskillende wêreld. Maar as twee saam bid, dan is daar baie krag. Dis hoekom dit so belangrik is dat ons in die huis moet saam bid. Wat sê die skrif vanmôre vir ons? In Psalm 133 sê, wanneer broers en sissies in eenheid bid, dan kom daar 'n seëning. Inteendeel, dis 'n bevel. God commands a blessing. Ek gaan saam met jou bid en jy gaan saam met my bid. En dan gaan ons die Here vra vir 'n bevel. Ek weet nie, maar ek dink ons almal is maar so 'n bietjie in 'n stryd. 'n Bietjie in 'n emosionele stryd en 'n finansiële stryd. Ons is almal op pad en ons jaag. En daar is baie goed wat ons moet betaal en reg kry. En baie keer gebeur die dinge nie altyd soos ons wil nie. Gaan jy saam met my bid? Ek gaan saam met jou bid. Kom ons vra die Here vir 'n wonderlike seën, dat ons kan getuig dat God 'n groot ding gedoen het. Bid saam met my. Here, ons kom saam na U toe. U weet alles. Here, U woord sê, voordat ons bid, weet U. Here, U weet persoonlik in my lewe wat ek nodig het. Ek gaan dit nie vir U sê nie. U weet dit. U sê, voordat ek vra, dan weet U. Here, nou weet ek, daar's mense wat saam met my bid en ek bid saam met hulle. En Here, U woord sê, wanneer boeties en sissies saam bid, daar kom 'n bevel van seëninge. Then God commands a blessing. U woord, Here, U woord sê dit. En nou bid ons saam daarvoor. Dankie daarvoor, Here. Ons wil U loof en U prys. U het ons nog nooit gedrop nie, Here. U is nog altyd daar vir ons. Vergewe al ons sondes, Here, al ons skuldes, al ons dinge wat nie oukei is nie, Here. Vergewe ons. Dankie dat U dit reeds gedoen het 2000 jaar gelede op die kruis. Ek wil U loof en U prys. Dankie dat U ons pappa is. Dankie dat ons dit weet, ons is veilig by U, Here. Ons loof en prys U naam. Amen en amen. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag verder hê. Weet dat Jesus jou baie liefhet en weet dat jou beste voor lê. Dankie vir elkeen van julle. Hier's so baie mense van julle wat ons finansiëel elke maand ondersteun. Baie uit my hart uit. Baie dankie. Ons waardeer julle uit ons hart uit. Geseënde wonderlike dag. Totsiens.